wat gaan gebeur in Paul Roos is baie opwindend, jy weet, ons kry 'n nuwe binnenste sentrum, al die nette word oorgebou. Ek dink dit maak almal enthousiasties en gretig om te speel. Ons was gelukkig om die laaste maand 'n paar wedstryde te speel en jy kan sien in die ouens se spel dat hulle baie lus is om te speel. Ons het 'n paar wedstryde gehad wat tot op die einde gegaan het en die span het deurgedruk en jy weet, dis alles goeie tekens. Our strengths of our team during this difficult time, midway through the pandemic, is that you know, our team has great tenacity and we've got a never say die attitude. For my hoogtepunt was om kom werk by Paul Roos. Ek dink net die opset van die begin af toe ek kom kyk het, fantastiese omgewing, die cricketveld. Dit was my hoogtepunt nog klaar net. You don't know when your next game is going to come. You don't know if there's a lockdown around the corner. And so each and every opportunity that you get to play, you've got to take full advantage of it. Ek het begin oefen en die entoesiasme wat ek gesien het van die ouppies af van die begin af was vir my 'n baie groot hoogtepunt, want ek het verwag dat my ouppies gaan kom as gevolg van die moeilike tyd wat almal aan leef in die stadium. En dan toe ek die groepe sien, toe was ek baie opgewonde en toe die kriket eers begin. Net dit in itself was vir my 'n geweldige groot hoogtepunt. Dolf, hoe het jy betrokke geraak by die skool? Dit was eintlik 'n logiese besluit geweest. Ons hoofkantoor is in die dorp. My broer het drie seuns wat hierdie skool is. Ek het vier seentjies wat nog besig is om hierdie skool te gaan. So dit was 'n baie logiese besluit. Dit het die besluit baie maklik gemaak. Ja, ek dink ook as jy gaan kyk op tiere in die besigheid waar beide van dit is gemeenskap gesentreer en kultuur wat ons wil opbou in Paul Roos cricket is baie belangrik in terme van ons wil 'n cricket kultuur skep waar ouppies kan geniet om cricket te speel en waar ons meer ouppies kan lok om cricket te kom speel hierso. En ek dink ons is besig om die regte stelsel in plek te sit. So natuurlik is die resultate op die veld ook belangrik, maar van die veld af is dit net so belangrik dat ons wil hê die ouppies moet cricket geniet en dat dit 'n plek is waar ons actually wil kom cricket speel. En as mens nou kyk na die eerste paar games wat ek die begin van die jaar gespeel het, wat vir my dit onderstreep het, was die entoesiasme waarmee die ouppies op die veld gaan en hulle is so bly om weer iets te kan doen na COVID, waar almal verlede jaar op die grens toue gesit het en op die televisie gekyk het wat in vorige jare gebeur het in sport. Ons het eers nou laaie sport gehad op die televisie van die professionele ouens. So dis great geweest dat die ouppies te sien hoe excited hulle is of opgewonde is om op die veld te kom en net cricket te kan speel. When I got the hat trick, just everyone coming around you celebrating, that feeling's literally something you cannot explain, something you can't describe. Everyone just coming around you. It's fantastic. New coaching staff with Mr. Swanepoel and Mr. Boerte as our head and assistant coach. Let's go, lads, come on fellas, it's keep telling, lads, come on boys.